Reg. Dan die tweede ding voordat ek wil bedien. Ek wil net baie dankie sê vir elkeen wat betrokke was by die vas en gebed. Vir die wat hier was, baie dankie. Maar vir die, ek weet almal kon nou nie hier wees nie, maar baie dankie dat u betrokke was. Dit was fenomenaal om dit te beleef en ervaar hier. Fenomenaal hoe die Here gepraat het oor sekere goed en daar's iets wat ek ook dalk gaan deel oor wat die Here gesê het tydens die nagmaal. Dalk moet ek dit nou deel. Want dit is belangrik. Die Here het regtig iets in my hart gedoen. Toe ons die een aand gebid het, ek dink dit was die Donderdag aand. Die Donderdag aand, toe bid ons vir 'n transformasie wat laat die Here ons sal verander en ek gedink, want dis al waaroor ons gaan bid, en hier seker kwartier voor die einde, toe ervaar ek die Here sê ons vir ons regering bid, wat 'n Bybelse beginsel is. En toe ek dit gesê, toe weet ek die rigting wat ek gaan bid gaan wees, want ek volg nogal die nuus en ek sien al die korrupsie en al die slegte goed wat plaasvind en al die diefstal en al die ongeregtigheid. Ek het gedink ek gaan sê, "Here, maak hierdie ding oop. Laat hulle betaal vir hulle sondes, maar straf hulle." In die skrif wat Willie toe gelees het, jy kan so toe blaai. Wat Willie toe deel, daar moet ek eers gaan na, kom ons gaan eers na die skrif wat die Here vir my gee het. Ek het hom toe nie gehad nie en Gideon het ook nie geweet waar staan dit nie. Dit staan in Lukas 9. Dit staan in Lukas 9 en ek wil dit nie so seer lees nie, maar as u in Lukas 9 gaan lees, vanaf vers 51. Ek gaan dit nie vir ons lees nie, want dis nie waaroor ek wil deel nie. Van vers 51, Jesus gaan stap by Samaria verby. Hy wil nie ingaan nie, want hy is op pad na 'n ander plek toe. En die mense in Samaria, onthou die Samaritane, dis waar Jesus die vrou langs die put gekry het. En hulle het tot bekering gekom en toe hy nou daar wil verbystap, toe is hulle geweldig kwaad. En toe sê sy disippels in vers 54, en toe sy disippels Jakobus en Johannes dit sien, sê hulle: "Here, wil U hê ons moet sê dat vuur uit die hemel afdaal en hulle verteer, soos Elia ook gedoen het?" Maar hy draai hom om en bestraf hulle en sê: "Julle weet nie van hoe danige gees julle is nie." En dit sluit dan by dit wat Willie gelees het in Johannes 3 vers 17. Hy sê, want die seun van die mens nie gekom om die mens gekom om die ag want die seun van die mens het nie gekom om die mens se lewe te verderf nie, maar te red. En dit het toe gepraat met my dat as ons bid vir ons regering, baie vir ons, ek is skuldig. Ek gedog, Here, ek gaan nou bid dat die vuur uit die hemel uitkom om hierdie ouens te verwoes. En die Here het my hart verander. Ek sê vir julle wat my gebeur het. En my gebed het verander om sê, Here, openbaar die slegte goed. Onreg is onreg. Openbaar die slegte goed, maar Here, wees genadig teenoor hierdie mense. My gebed het heeltemal verander en ek wil, my boetie en sussie, ons plek is nie om te veroordeel. Ons plek is nie om vuur van die hemel af te roep nie. Jesus sê, luister, as ons dit wil doen, dan is ons besig om 'n ander koninkryk. My en jou verantwoordelikheid, en ek praat maar wat die Here in my hart gedoen het. My gebed het verander, sê, Here, wees genadig, openbaar die ongeregtigheid. Ek het selfs dan ook gebid, Here, mag hulle U ontmoet. Mag hulle U ontmoet. Maar openbaar hierdie goed, maar wees genadig aan hulle. Reg, dis iets wat die Here in my gedeel het en ja, die res gaan ek nou nie sê nie, anders gaan ek nie uitkom by dit wat ek volgende wil deel. Maar baie dankie dat u deel was van die gebed en vasweek. Onthou, dis is ons wat die Here soek. Die Here sê as ons hom soek, sal ons hom vind. Kom ons bid gou saam. Dankie, ons Vader, vir vanmôre, dat U met ons wil praat. Elkeen van ons wat hier sit, ons nie het nie gekom nie. Want U is hier. En U wil my praat. Elkeen van ons praat vanmôre. En U weet wat elkeen van ons nodig het. En daar wil ons vra, Vader, kom breek U woord vir ons oop, kom praat met elkeen van ons. Sodat ons nie net hoorders sal wees van die woord nie, maar dat ons daders sal word van die woord. Dis ons gebed vanmôre, Vader, in Jesus naam. Amen. Amen. Ek gaan probeer bly by my notas. Die Here het vir ons in hierdie jaar gepraat toe hy begin het, hy gesê God wil hê, ek is by Matteus 28 vers 20. God wil hê in 19 en 20. Matteus 28 29. God wil hê dat dit wat sy disippels gedoen het, wil hê met ons hierdie jaar doen. Dit wat sy disippels gedoen het, wil God hê met ek en jy voortsit. Dis sy hart vir ons. Die Here het ook vir ons gesê, daar gaan deurbrake kom. Met ander woorde, God gaan deurbrake bring vir ons, maar dit gaan bonatuurlike krag nodig wees. Ek en jy gaan dit nie kan laat plaasvind as dit nie die bonatuurlike krag van die Heilige Gees wat in ons woon, as dit nie deur ons vloei nie. Met ander woorde, God sê, hy is met ons. Hy sal die bonatuurlike doen, as ons doen wat ons veronderstel is om te doen. Kom ons blaai gou na Lukas 5 toe. Ek gaan ook nie alles vir u daar lees nie, maar daar's 'n beginsel wat ek net ervaar, die Here wil hê ek moet dit net beklemtoon. Die mense wat Vrydag by die biduur was, 'n gesamentlike gebed, sal weet Asaja daar uitgelees. En ek gaan dit nie, ek kan dit nie alles lees nie, maar Lukas 5. Dis waar Jesus die eerste keer sy disippels gekry het. Die opskrif is die wonderlike visvangs, die eerste disippels. Met ander woorde, en ek gaan eers maar vertel, Petrus en die klomp disippels het in hulle skuite die hele nag vis gevang, teruggekom, besig om hulle nette skoon te maak, want hulle het niks gevang nie. En dan daag Jesus op. En hy sê vir Simon, luister hier, vat my die see bietjie en ek wil preek. Ek hoop ek is nog reg. En dan preek en bedien hulle, en dan sê Jesus vir hulle, maar gaan terug. Gaan vang weer vis. En dan sê Petrus, maar luister, ons het die hele nag gevang. Maar wat interessant is, hy gaan terug en dan vind die wonderwerk plaas. Met ander woorde, as Petrus nie teruggegaan het nie, het die wonderwerk nooit plaasgevind nie. Petrus se verantwoordelikheid was gehoorsaamheid, Reino. Ek sê Reino, want hy het in die gebedsaand toe sê hy hoe belangrik is gehoorsaamheid. Petrus se verantwoordelikheid was, kry die net in die water. En ongelukkig het Petrus ook nie al sy nette lyk my in die water gooi en gehad nie. Kry die net in die water, dan sal God die bonatuurlike doen. Met ander woorde, ek en jy, as ons wil hê God moet die bonatuurlike doen, moet ek en jy die gehoorsame doen. As die Here vir jou sê, Reino, gaan na daai hoek toe, gaan staan en wag daar, ek sal vir jou persoon stuur. Dan sal die bonatuurlike my natuurlike, my gehoorsaamheid eer. En dis wat God vir ons sê hierdie jaar. God sê, hy sal die bonatuurlike laat vloei deur ons lewens, waar ons dit wat hy vir ons sê om te doen, om dit te doen. Tweede voorbeeld, Jesus sê vir Petrus, Petrus kom daar en sê ons moet belasting betaal. Ek wil nou nie al die goed lees nie. En dan sê Jesus vir hom, Jesus kom vir Judas. Jesus kom vir Judas sê, luister, gee penny daar, ons betaal. Hy het seker geld gehad. Maar hy sê vir Petrus, Petrus, gaan in 'n rivier. Gaan vang vis. En die eerste een wat jy vang, in sy mond, Sy minste kry. En in Petrus se gehoorsaamheid is die wonderwerk. Dis 'n beginsel wat ek wil hê ons moet hoor vandag. God sê hy gaan sy bonatuurlike krag deur ons laat vloei wanneer ons gehoorsaam is aan sy opdragte. Wat is my doel in lewe? Ek praat baie daaroor met u en die Here praat my weer daaroor. En veral omdat ons die nagmaal het, wil ek teruggaan na dit toe, want as ek en jy die doel van ons lewe mis, dan mis ons alles. Gaan dit weer sê, dis skokkend. As ek en jy die doel van ons lewe, van ons bestaan hier op aarde in die trekgat mis, dan mis ons alles. Toe God die mense skaap het, toe hy vir Adam en Eva, kom ons blaai gou soontoe dalk. En ek dis een beginsel wat ek wil oordra en dan gaan ons die nagmaal hê. Maar kom ons gaan na Genesis 2, ek dink is 1. Genesis 1. Genesis 1 vers 26. Want dis die doel. Toe God die mense skaap het, want as ek sê wat is my doel in lewe, dan moet ons teruggaan, wat was God se plan van die begin af met die mens? Wat was God se plan met Adam en Eva? 26 sê, God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld en na ons gelykenis. Ons stop net daar. Ek en jy lyk nie soos Jesus so nie. As Gideon hier langs my staan, dan gaan jy gaan nie vir my sê Gideon en vir hom sê Chris nie, want ons lyk nie na mekaar nie. Maar tog kan ons soos Jesus lyk. Met ander woorde, in ons funksie en in ons karakter is ons na die beeld van God geskape. Ek wil nie verder daaroor praat nie. Want ek wil kom by die volgende punt. Hy sê 26, en laat ons mens maak na ons beeld en na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see ensovoorts. 28, en God het hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar, vermeerder en vul die aarde, onderwerp dit en heers oor wat ook oor alles. Met ander woorde, God wat 'n koning is, omdat hy is 'n koning en hy het 'n koninkryk, hy het die aarde gemaak, hy het die mens gemaak om op die aarde geplaas, en dan sê hy vir hulle, julle is na my beeld en my gelykenis gemaak. En ek gee julle die mandaat, of julle skepingsdoel is om te heers oor die aarde. Nou daai woord heers, dat ek kyk of ek hom kan uitspreek in Hebreëus. Sê beteken, die woord is radag. Jy spel hom R-A-D-A-H. Radag. En hier is die kruks van dit wat ek deel vanmôre. As God sê vir Adam en Eva om te heers oor die aarde, daai woord beteken om te regeer as konings. En ek gaan nou teruggaan soontoe. God sê ek maak jou Adam Eva mens om te radag, om te regeer as 'n koning oor die aarde. Die ander woord is om dit te onderwerp, en die laaste betekenis daarvan is om te domineer. Met ander woord, Adam, Eva, ek stel julle aan as koning om te heers oor alles op die aarde. Ek wil hê u moet dit onthou. Kom ons gaan 'n bietjie na twee skrifte wat dit bevestig. En dis in Psalm, ons gaan Psalm lees, Psalm 115 en Ja, ons gaan eers na Psalm 115 toe. Wat dit net bevestig. Psalm 115 vers Ons lees van vers 15, maar 15 is net die blessing. Hy sê julle is geseën deur die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Maar vers 16 is die vers wat ek sê wil lees. Hy sê die hemel is die hemele vir die Here, maar die aarde het hy aan die mensekind gegee. Hy het die aarde vir die mensekind gegee om te sê luister hier, heers daaroor. Kom ons gaan na Psalm 8 toe. Psalm 8. En die gedeelte in Psalm 8 kry jy ook in Hebreërs 2. Maar ek gaan net die een lees in Psalm 8. En ek gaan in die middel van 'n sinnetjie begin, vers 5. Hy sê, wat is die mens dat u aan hom dink, die menskind laat u hom besoek? U het hom weinig minder gemaak as 'n goddelike wese. Daai goddelike wese is Elohim. Goddelike wese, en hom met eer en heerlikheid gekroon. Ja, kom maar ek lees in die week, te vinnig lees. Hy sê, u het hom weinig minder gemaak as 'n goddelike wese en hom met eer en heerlikheid gekroon. Net 'n koning dra 'n kroon. Hierdie Lewende Bybel praat van koning. U het hom 'n koning gemaak. Dis ook nie hom 'n kroon gee. Dan vers 7. U laat hom heers oor die werke van u hande. U het alles onder sy voete gestel. Met ander woorde, die doel van Adam en Eva is om heerskappy, konings te wees op die aarde. En nou gaan ek fast forward vinnig vorentoe, en dis wat Jesus kom herstel het. Jesus het net gekom om my sondes te vergewe nie. Jesus het gekom om te herstel dit wat Adam en Eva verloor het. En almal sê, hy het nie net van die goed kom herstel nie. Onthou u dat, en ek gaan dit dalk nou nie vir u lees nie, dat die duiwel het gesê, kom ons lees dit dalk, net vir die ouens wat nie die Bybel ken nie. Kom ons gaan na Lukas 4 toe. Lukas 4. Daar is nog baie tyd. Lukas 4. Lukas 4, vers 5. Lukas 4 gaan oor waar Jesus deur die Heilige Gees in die woestyn ingelei is, waar hy gevas het vir 40 dae, en toe hy swak is, toe die duiwel hom versoek het, en nou kom ons by vers 5. Hy begin eers om te sê, verander die brood in, ag, die klippe in brood, en dan sê hy in vers 5, toe bring hy die duiwel hom op 'n hoë berg, en wys hom al die koninkryke van die wêreld in 'n oomblik se tyd. En die duiwel sê vir hom, ek sal u al hierdie mag gee, heerskappy, en hulle heerlikheid, want dit is aan my oorgegee deur Adam Eva, en ek kan dit gee aan wie ek wil. Met ander woorde, die heerskappy wat Adam Eva gehad het, het hy vir die vyand gegee. Reg, en dan gaan ons na Matteus 28 toe. Matteus 28, gedeelte wat die met ons gepraat het oor hierdie jaar, maar vers 18. Vers 18, Matteus 28, 18, Jesus het dit is na die opstanding, Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en sê, aan my is gegee alle mag In die hemel en op aarde. Met ander woorde, daai heerskappy wat die vyand gehad het, het Jesus teruggevat. En dan sê hy, luister, en nou gee ek dit vir julle. En hy bekragtig ons weer met die Heilige Gees so die bonatuurlike deel van ons lewe kan wees, maar nie net dit nie, maar dat ek en jy weer sal heers oor die werke van die vyand. En almal sê amen. Wat is my doel op aarde? Nie om hemel toe te gaan nie, maar om hemel aarde toe te bring. My en jou doel op hierdie aarde is om dit wat in die hemel is aarde te bring. Lukas, kom ons gaan na Lukas 12 toe. Lukas 12. Vers 32. Kom ons begin by 31. Lukas 12:31. Jesus wat sê, maar soek eers die koninkryk van God en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moenie vrees nie, veral 32, moenie vrees die klein kuddekie, want julle Vader het 'n welbehae daarin gehad om aan julle die koninkryk te gee. God se hart is om die koninkryk, sy koning, hy is 'n koning met 'n koninkryk, om daai koninkryk vir ons te gee hier op aarde. Dan die laaste vers is Matteus 16, ook bekend vir ons, Matteus 16. Vers 19. Matteus 16:19 en Jesus wat hier praat. Onthou, dit is waar Jesus vra vir sy disippels, wie sê die mense is ek? En dan kom Petrus met die regte antwoord. En dan sê hy vir hom, is nie jy wat dit so slim was nie, maar my Vader het aan jou openbaar. Maar dan vers 19 sê hy, en ek sal jou die sleutels van die koninkryk van die hemele gee. En wat jy ook al op aarde mag bind, sal die hemel gebonde wees. Wat jy ook op aarde ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Maar dit gaan oor die koninkryk. God gee vir ons die sleutels van die koninkryk. Laat ek afsluit met dit. Jesus het niks anders gepraat as oor die koninkryk nie. Gaan weer sê, gaan kyk 'n bietjie. Jesus sê die koninkryk, die koninkryk. Dit wat Jesus gepreek het was die koninkryk. Met die koninkryk is soos. Die koninkryk is soos. Die koninkryk. En daarom, as ek en jy vanmôre die nagmaal gebruik, sê Here Jesus, die prys waarvoor U betaal het, mag dit deel van my lewe wees. Dis my gebed. Dat dit wat Jesus, die waarde van sy liggaam en sy bloed, die waarde daarvan, dat ons sal dit begin verstaan en begin uitleef. En dis om te heers saam met hom. Is dit moontlik? Verseker. Hoe word dit my deel? Ek glo daar's twee fasette. Die een is om hom tyd met hom te spandeer. In sy kom ons blaai gou na 2 Korintiërs 3 toe. En ek gaan dit uit hierdie ander Bybel lees. 2 Korintiërs 3. Ek glo twee maniere om te word wie God wil hê ons moet wees. 2 Korintiërs 3 vers 18. Ek gaan nou lees van vers Kom, ek gaan vers 17 ook lees. 2 Korintiërs 3 vers 17 in hierdie Lewende Bybel. Hy sê as die skrif hier praat van Here, word die Heilige Gees bedoel. Want waar die Gees van die Here werk, verlos hy mense. Vers 18. Ons almal wat in Christus glo, is soos mense wie se blinddoek afgehaal is. Ons sien nou die goddelike heerlikheid van Christus duidelik soos in 'n spieël. En dan kom die volgende. Hy sê die Heilige Gees wat die Here is, verander ons om al meer soos Christus te word en om al meer sy heerlikheid te kan weerspieël. Pragtig. Dat ons sy heerlikheid, en dis die doel hoekom hy gesterf het. Sê Poek, just give me that picture, please. Ek het 'n prentjie wat ek wil wys vir u en dit na aanleiding wat Delien ook gesê het. Daar staan, sê Poek, jy moet dit groot maak. Daar staan, hy wat nie kans sien vir die stryd nie, sal nie kans kry om te oorwin nie. Hy wat nie kans sien vir die stryd nie, sal nie kans sien om te oorwin nie. En God se plan is vir my en vir jou, boetie, ons skepingsdoel is meer as oorwinnaars te wees. Amen. En dis wat Christus kom herstel het. Thank you, Tsepo. Dis wat Christus kom herstel het. Chris, my Chris se gebed vir elkeen van ons is, Here, dat die volheid van dit waarvoor U betaal het, mag dit my deel word. Amen. Dit waarvoor U betaal het, dat dit my deel sal word. En ons is tevrede met krummels, kom ek stop daar. My gebed is vir elkeen van u wat hier sit, vir myself ook, dat dit waarvoor daai bloed gestort is en daarvoor daai liggaam gebreek is, dat ek 'n openbaring daarvan sal hê, sodat dit sal manifesteer. Die laaste punt, ek het vir u gesê, daar is twee fasette, is om teenwoordigheid te wees. Die tweede deel daarvan is om ons denke te vernuwe. Romeine 12 vers 2, word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Dis sommer vry vertaal. Laat ek gou dit vir u lees. En ek glo een van die, ek wil nie sê die grootste krisis nie, want dan klink dit een van die dinge wat ek en jy gaan moet doen, is om ons denke te vernuwe. Ek lees Romeine 12:2, word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Kom ons spandeer tyd, my boetie, ek sussie, ek wil jou aanmoedig. Kom ons spandeer tyd met hom en kom ons verander hier. Ons is nie verloorders nie. God het jou gered, jou nuut gemaak, sodat dit wat Adam en Eva verloor het, dat ons dit weer in besit sal neem. Amen. Kom ons bid saam. Dankie Jesus. As ons vandag die nagmaal gaan gebruik, as ons die brood en die beker gaan drink, u liggaam en u bloed gaan drink, dan dank ons u vir dit wat u aan die kruis gedoen het. Baie dankie. Dankie dat u ons versoen het met die Vader en ons vrede met hom het. Maar Jesus, dankie is meer as dit. U herstel ons weer soos voor die sondeval, dat ons na u beeld en gelykenis sal lewe en dat ons sal funksioneer, dat ons konings sal wees wat regeer op hierdie aarde. Laat u koninkryk in ons lewens en deur ons lewens sal manifesteer. Dis die doel hoekom U gesterf het. Versoening met ons koning, maar dat ons weer heersers sal wees oor 'n donker wêreld. En Vader, as ons vanmôre die liggaam van Jesus eet en sy bloed drink, dan is ons gebed: laat dit so wees. Dat ons ons posisie as koningskinders, as heersers op hierdie aarde sal inneem, om oor die werke van die duisternis te heers. Laat U koninkryk kom, Vader. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied in ons lewens. Dis ons gebed vanmôre, Vader, in naam van Jesus Christus. Amen.